Goeiemôre. Jy luister na die 27ste oordeenking in die reeks. Jesus is die vraag. Ons tema vanoggend is uitnodiging. Ons het nou aan die einde gekom van die boek Jesus is the Question. Maar die einde is dit nog nie. Met enige boek, voordrag of aanbieding doen die skrywer, spreker of aanbieder die groot deel van die werk en ons kan lees of luister. Hoewel die leser of luisteraar nie dieselfde myle insit in hierdie transaksionele proses nie, is dit geen geringe taak nie. Om die waarheid te sê, sonder die moeite van die leser of luisteraar kom die boek, voordrag of aanbieding tot niks. Vir die volgende paar oggende gaan die rolle egter omruil. Waar ek gewoonlik lang voorbereiding doen om die 8 minute of wat so oordeenking voor te berei, gaan dit jy as luisteraar wees wat oor die volgende paar oggende die myle gaan insit. My oordeenking gaan veel korter wees om die vraag wat Jesus gevra het aan jou te stel. Hoeveel tyd is jy bereid om elke oggend daarvoor op sy te sit? Is jy bereid om tyd te maak in jou skedule, maar ook die spasie in jou hart en siel en gedagtes, stil te word, dat die vraag wat Jesus vra, ook jou voor Jesus laat staan, dat ook jy, ook ek, op Jesus se vraag antwoord, soos met die eerste disippels. Ek wil graag vanoggend vir jou vra, om 'n verbintenis te maak, 'n commitment, voordat ons aangaan. Sal jy jouself verbind tot 8 minute elke dag vir die volgende paar oggende, om jouself voor Jesus se vrae te laat stil word? Wat is jou antwoord hierop? Goed. Nou dat jy jouself daartoe verbind het, die eerste vraag wat Jesus in hierdie reeks vir ons vra, is 'n uitnodigingsvraag of uitnodigingsvraag. Ek hou dit een vir een aan jou voor. Wat wil julle hê? Johannes 1 vers 8. Wie soek julle? Johannes 18 vers 7 en 20 vers 15. Waarom het julle na my gesoek? Lukas 2 vers 49. Wat wil jy hê? Matteus 20 vers 21. Wat wil julle hê moet ek vir julle doen? Matteus 20 vers 32, Markus 10 vers 36, ook hoofstuk 10 vers 51, Lukas 18 vers 41. Laat die vraag voor jou staan. Wat is dit waarna ek op soek is? Laat die vraag toe om jou lewe te ondersoek. Moenie wegskram nie, moenie wegkyk nie. Waarna soek ek? Is dit 'n ontstellende vraag of is dit gerusstellend? Hoekom? Betrek die mense die naaste aan jou, jou lewensmaat, jou beste vriend of vriendin, jou goeie kollega, jou pa of ma, jou seun of dogter. Wat is dit wat hulle dink jy op soek na is? Wat sien hulle in jou lewe raak? Is hulle antwoorde gerusstellend vir jou? Verras dit jou? Ontstel dit jou? Is daar 'n gaping tussen waarop jy die meeste van jou ure en dae op spandeer en dit wat jy die graagste in die lewe wil hê? Wat meng in of wat saboteer jou soeke daarna? Neem nou die tyd en skryf alles wat jy vanoggend gedink en gesê en gehoor het, of dalk deur die dag gehoor en gedink en gesê het, opsommend vir jouself neer. En vra nou of aan die einde van die dag, hoe sou my lewe dalk anders lyk as ek Jesus se uitnodiging aanvaar of opnuut aanvaar? Kom ons bid saam. Here Jesus, ons raak vandag stil voor die vrae wat U ons gevra het. Uitnodigingsvrae wat U gerig het. Here, laat U vrae ons vind presies waar ons is. Gee tog, Here, dat U soos altyd ons harte, ons gedagtes, ons emosies en ons dade transformeer. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Liefde en 'n geseënde dag vir elkeen.